Goeiemôre Graad 11s. Ek wil vandag begin met kwartaal 2 se werk, mikroekonomie en dan die dinamika van markte. Baie belangrik dat jy vandag vir my die werk wat ek met jou behandel opsom in jou skrif sodat jy dit ook fisies by jou het. Jy kan die video pause, jy kan ook foto's neem sodat jy dalk nou nie een van jou ander klasse mis nie. So ek dink die beste is om elke slide vandag net te pause, alles net af te neem en dan te luister en dan dit so op jou eie tyd dan net in jou skrif te kan gaan neerskryf. So 'n bietjie agtergrond oor jou markte. 'N Mark vorm 'n deel van die ekonomiese kringloop. Naarmate jou pryse tot stand kom, skep hulle die dinamika wat markte in die privaat ondernemingsstelsel aandryf. Soos kyk na relatiewe pryse, die pryse wat jy op goedere sien en dit wat van dienste gevra word, noem ons jou nominale pryse, en die prys van een goed uitgedruk in terme van ander goedere is jou relatiewe pryse of jou reële prys. Daar's drie voorbeelde: alternatiewe. Wanneer mense 'n goed of diens koop, sal hulle pryse daarvan met ander goedere en dienste vergelyk. Indekse vergelyk die pryse vir baie van die goedere wat sy elke maand koop om die prys van goed wat sy nie koop nie. Verbruikersprysindeks, dit is gemeenskap maatstaf waaraan ons pryse meet. Persentasies, ons ignoreer dikwels die nominale pryse en vergelyk net die persentasie waarmee pryse verander. Vraag en aanbod verhoudinge. Ons wil altyd meer, nuwer, beter en lekker dinge hê. Daarom is ons bronne, wat dan nou inkomste is, skaars. 'N Gevolg van skaarsheid is dat keuses gemaak word. Slegs een ding kan verkry word as 'n ander prys gegee word. 'N Substituut is in plek van iets anders. Vraagverhoudings, jou vraagkurwe, dit is 'n kurwe met 'n afwaartse helling wat die verhouding tussen die prys van 'n goed en ooreenstemmende hoeveelheid van die goed wat oor 'n tydperk gevra word toon. As ons kyk na substituïte, die eerste wet van vraag, ceteris paribus, as daar omgekeerde verhouding tussen prys van goedere en hoeveelheid gevra van daardie goed bestaan. Hierdie wet veronderstel die bestaan van substituïte vir die betrokke goed. As prys van goedere styg, impliseer dit dat meer van 'n goed prysgegee moet word om dieselfde vlak van verbruik te handhaaf. As die prys van koffie byvoorbeeld styg as gevolg van 'n daling in aanbod, byvoorbeeld hulle het 'n swak oes opgelewer, kan die prys van tee as gevolg van groter vraag na tee styg. Daar is ook vir jou 'n grafiek, die prys van koffie en dan die hoeveelheid koffie. So jou hoeveelheid koffie het dan nou gedaal, so jou aanbodkurwe het opwaarts geskuif, wat dan nou die prys na koffie meer gaan maak, wat net beteken meer mense sal dan nou omskakel na tee toe, omdat tee dan nou meer bekostigbaar is as koffie. Komplemente, wanneer sommige goedere geproduseer word, gebeur dit dat meer van 'n ander goed ook geproduseer word. Byvoorbeeld, soos wat julle in die grafiek sal kan sien, ons het ganse en dan het ganse ook vere. So hoe meer mense gaansvleis wil eet of dan nou gaansvleis wil eet, hoe groter gaan die vraag na ganse raak en dan bestaan daar 'n heeltemal nuwe mark waar dan nou die vere van die ganse is wat hulle dan weer kan gebruik om kussings mee te maak ensovoorts. So dan die hoeveelheid vere per kilogram, jou aanbod sal dan nou meer raak asof van die vraag na ganse. Goedere word dan gesamentlik aangebied. Verhouding tussen jou produk en jou faktormarkte, veranderings in die goederemark, weens die verhouding tussen vraag en aanbod, sal enige verandering in die vraag na en of aanbod van 'n goed die mark van daardie goed beïnvloed. Pryse en of hoeveelhede sal verander. Daar sal ook veranderings teweeg
gebring word in die mark van die produksiefaktore wat betrokke is by die vervaardiging van daardie goed en veranderings in die goederemark beïnvloed die faktormark. So byvoorbeeld as daar 'n groter vraag is na die hoeveelheid oefenapparate, sal die prys daar oefenapparate styg want meer mense stel belang daarin. Wanneer jou vraag na gemorskos byvoorbeeld gaan daal, beteken dit minder mense stel belang, so die prys van gemorskos sal dan ook van P na P1 toe daal. As ons kyk na veranderings in die faktormark, veranderings in die faktormark sal weer die goederemark beïnvloed. As loone vir ambagsmanne byvoorbeeld by Volkswagen styg, sal die koste om motors by Volkswagen te vervaardig ook styg, wat waarskynlik die prys van Volkswagen motors sal laat toeneem. So jou insetkoste sal dan nou meer raak. Die omvang van die prysstygings van Volkswagen motors sal afhang van hoe sterk die vraag na Volkswagen motors is. Vraag dien as 'n beperking op die omvang van prysstygings. As ons kyk na markstrukture, volmaakte en onvolmaakte markte, bitter belangrik. 'N volmaakte mark word gekenmerk deur volmaakte mededinging. Die toestande wat lei tot volmaakte mededinging sluit die volgende in: gelyke toegang tot die tegnologie nodig vir produksie, daar is geen versperrings op toe- en uittrede tot die mark nie, akkurate en beskikbare markinligting, en geen deelnemer het die mag om die markprys te beïnvloed nie. As ons kyk na die kenmerke van volmaakte markte, produkte moet homogeen wees, so al wat dit vir my sê is, produkte moet identies wees, daar mag nie 'n verskil in styl, ontwerp en kwaliteit wees nie. Produkte dink dus suiwer op grond van prys mee en kan enige plek gekoop word. Dit vind jy byvoorbeeld in soos byvoorbeeld Checkers en Pick n Pay of dan ook verskillende klerewinkels. Al twee verkoop byvoorbeeld kos of al twee verkoop klere, so dit mag nie verskil in styl, ontwerp en kwaliteit nie. Daar moet 'n groot aantal kopers en verkopers wees. Dit beteken net dit behoort nie moontlik te wees vir 'n enkele koper of verkoper om die prys te beïnvloed nie. As daar baie verkopers is, is die markaandeel van elke verkoper so klein dat die verkoper nie die prys kan beïnvloed nie. Verkopers is prysnemers, so hulle aanvaar die heersende markprys. As hulle pryse hoër as die markprys vra, sal hulle kliënte verloor. Onthou by 'n volmaakte mark gaan dit alles oor vraag en aanbod, en vraag en aanbod bepaal dan nou die markprys. Daar is geen voorkeurbehandelinge of diskriminasie nie. So samespanning kom voor wanneer kopers en verkopers ooreenkom om mededinging te beperk. Geen samespanning vind in 'n volmaakte mark plaas nie. Samespanning beteken as daar byvoorbeeld 3 groot firmas is in die mark waarna nou saam span om die pryse te beïnvloed, sodat nie een van hulle dan nou negatief beïnvloed word nie. Kopers en verkopers baseer hulle aktiwiteite suiwer op prys. Homogene produkte behaal dieselfde prys en daarom speel voorkeur geen rol om aan 'n spesifieke persoon te verkoop of van 'n spesifieke persoon te koop nie. Ons kyk na vrye mededinging. Kopers moet vry wees om wat hulle wil en soveel hulle wil van enige onderneming te koop. Verkopers moet vry wees om wat hulle aanbied, hoeveel en waar hulle wil te verkoop. Daar moet geen staatsinmenging en prysbeheer wees nie. Ons kyk na doeltreffende vervoer en kommunikasie. Doeltreffende vervoer verseker dat produkte oral beskikbaar is, so daarom is dit so belangrik vir goeie infrastruktuur. Doeltreffende kommunikasie hou kopers en verkopers ingelig oor marktoestande. Alle deelnemers moet absolute kennis van marktoestande hê, baie belangrik. Alle kopers en verkopers moet ten volle bewus wees van wat in enige markdeel gebeur.
Technologie het mededinging verskerp, omdat inlichting makkelijk via die internet bekom kan word. Vrye toegang tot en uitrede van die markte, so producente kan toetree tot of uit markte tree sonder veel inmenging. Toetreding tot en uitrede van een volmaakte mark is makkelijk, omdat minder kapitaal nodig is en minder wettelike beperkings bestaan. Ons kyk dan naar die kenmerke van onvolmaakte markte, soos een monopolie. Dit is besighede byvoorbeeld soos Eskom, SAA en dan Transnet. Dit is besighede wat in staatsbesit is. Een monopolie bestaan wanneer slegs een verkoper die mark oorheers en daar nie een soortgelyke plaasvervanger bestaan nie. Daar is slegs een verkoper. Jou toegang word versper, dit is as gevolg van patente en ander vorms van intellektuele eiendom, beheer en beheer oor hulpbronne. Die monopolis word beskou as 'n prysmaker, hy maak die prys, omdat hy die alleen verskaffer is, so hy kan dan nou die pryse opstoot of afstoot net soos wat hy wil. Omdat dit in staatsbesit is, en om die markprys te beïnvloed, deur die hoeveelheid beskikbaar aan die mark te verander. Daar is nie 'n soortgelyke plaasvervanger nie, die produk kan nie maklik vervang word nie, en verbruikers het geen keuse oor die prys en kwaliteit van die produk nie. Daar is glad nie mededinging nie. Een onderneming in die mark kontroleer die aanbod van goedere en dienste. Produkte is gedifferensieerd en uniek. Monopolie vervaardig verskeie produkte wat nie maklik deur ander ondernemings nagemaak kan word nie. Groot bedrae aanvangskapitaal word benodig. Groot nywerhede soos Eskom en Sasol benodig miljoene aan aanvangskapitaal. Dit is nou geld om so 'n besigheid te stig. Monopolie het wetlike oorwegings. Nuwe uitvindings word deur patentregte beskerm. Dan kyk ons na kenmerke van oligopolie. 'n Oligopolie bestaan wanneer 'n klein aantal groot ondernemings in staat is om die aanbod van 'n produk of diens aan die mark te beïnvloed. Beperkte mededinging, daar is slegs 'n paar produsente wat dieselfde produk vervaardig. Produkte kan homogeen, dit is dan nou identies of gedifferensieerd wees. Toetrede tot 'n oligopolistiese mark is nie maklik nie weens handelsmerk loyaliteit en groot kapitale investering wat nodig is. Produsente beheer in 'n groot mate die prys van hulle produkte, hoewel nie tot so 'n mate soos in 'n monopolie nie. Oligopolie kan hulle pryse dikwels verander ten einde hulle markaandeel te vergroot. Dit kan egter in 'n prysoorlog ontaard. Oligopolie maak op groot skaal gebruik van nie-prysmaatreëls om markaandeel te vergroot, byvoorbeeld deur advertensies, doeltreffende diens of produkdifferensiasie. As ons kyk na die kenmerke van en verskille tussen die basiese markstruktuurmodelle, ons kry die volmaakte mededinging, jou monopolie, die monopolistiese mededinger en jou oligopolie. As ons kyk na die helling van die vraagkurwe vir 'n volmaakte mededinger, is jou vraagkurwe horisontaal, by 'n monopolie is hy afwaarts, by 'n monopolistiese mededinger ook afwaarts en dan oligopolie horisontaal. Jy kan hierdie vir my asseblief net so in jou boek gaan opsom en dan kan jy dit byvoorbeeld gebruik wanneer hulle jou 'n lang vraag vra oor die verskillende markstrukture, dan kan jy meer gaan uitbrei oor hierdie tabel. Die helling van die aanbodkurwe is opwaarts by 'n volmaakte mededinger. Daar is nie 'n aanbodkurwe by 'n monopolie nie. Monopolistiese mededinger het 'n opwaartse aanbod en oligopolie is ook opwaarts. Optimale produksievlak, al die markstrukture eers op die vlak gemeenskap kenmerke. By volmaakte mededinger is jou marginale inkomste gelyk aan jou marginale koste, selfde by monopolie, monopolistiese mededinger en oligopolie.
prysvaststelling verskil. Jy volmaakte mededinger is 'n prysnemer. Jy monopolie is 'n prysmaker. Jou monopolistiese mededinger is ook 'n prysmaker en jou oligopolie is prysmakers. Beheer oor pryse by volmaakte mededinger is daar geen beheer nie. By monopolie is daar aansienlik beperk deur markvraag. Monopolistiese mededinger, daar is sommige beheer en dan by oligopolie aansienlik minder as monopolie. 'n Volmaakte mededinger maak normale wins. By 'n monopolie maak dit ekonomiese wins. Monopolistiese mededinger maak ekonomiese wins in die kort termyn en normale wins in die lang termyn en oligopolie samespanning gee ekonomiese wins anders as normale wins. Aard van goedere, volmaakte mededinger het homogeen of gestandardiseer. Jou monopolie is uniek sonder 'n substituut. Monopolistiese mededinger is heterogeen of gedifferensieer en oligopolie meestal homogeen. As ons kyk na die na volmaakte markte versus onvolmaakte markte, hoe dit dan nou ooreenstem of glad nie ooreenstem nie. As ons kyk na die aantal ondernemings by 'n volmaakte mark, is daar baie, by 'n onvolmaakte mark is daar net 1. Toegang tot die mark is baie maklik by 'n volmaakte mark en by onvolmaakte markte is dit versper, soos moeilik om daar mark toe te tree. Daar is volledige markinligting by volmaakte markte en so ook by onvolmaakte markte. Die tipe produk homogeen by volmaakte mark, so dit is identies en dan by onvolmaakte markte is dit unieke goedere. Voorbeelde van 'n volmaakte mark is die aandele op die JSE, koring en lamsvleis en dan by onvolmaakte markte is dit die spoorweë, poskantore en Eskom. As ons kyk na monopolistiese mededinging teen oligopolistiese mededinging of teen oligopolie, aantal ondernemings by monopolistiese mededinging is baie teenoor oligopolie wat min is. Dis relatief maklik om die mark toe te tree by 'n monopolistiese mededinging en baie moeilik by oligopolie. Daar is geen markinligting beskikbaar by monopolistiese mededinging en oligopolie nie. Die tipe produk dis gedifferensieerd by monopolistiese mededinging en gestandardiseerd of gedifferensieerd by oligopolie. Voorbeelde van monopolistiese mededinging is penne, boeke en papier en oligopolie is staal, sement, gloeilampe, motors, selfone en kabeltelefone. Asseblief graad 11, maak seker jy som vir my hierdie werk deeglik in jou skrif op en gaan ook vir my so paar keer daardeur. Ek sal weer vir jou dan ook so huiswerk in die volgende 2 of 3 lesse gee oor volmaakte en onvolmaakte markte. Dankie, julle moet 'n lekker dag verder hê. Totsiens.